Goeiemôre. Wat 'n voorreg om vanmôre met jou te kan praat. Uit God se woord uit. Want dis al wat my hart gelukkig maak. En my opgewonde maak. Johannes 15:7 sê: As julle in my bly en my woord in julle, hier kom die belofte, sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit verkry. Dis 'n wonderlike belofte. Maar die voorwaardes: as julle in my bly en my woord in julle. Daar's 'n skrif in die woord wat sê julle bid en julle ontvang nie omdat julle verkeerd bid. Nou hier is een hoofrede. Ons bly nie altyd in die Here nie. Sy woord bly nie in ons nie. En dan kan ons nie altyd ontvang wat ons vra nie. So ek wil jou bemoedig met hierdie woord vanmôre. Johannes 15:7: As julle in my bly en my woord in julle, sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit verkry. Mag die Here jou seën. Vat dit vandag vir jou. Groot seëninge. Tot 'n volgende keer.